Varkskouer of varkblad is een en dieselfde ding. Is 'n heerlike sappige vleisstuk wat vir jou 'n wonderlike oondbraad of 'n oondbraaistuk maak. As jy na hierdie vleisstuk kyk, dan sien jy hier sit 'n persstempel. Nou dit wys vir jou net kwaliteit en dan ook gaan dit oor inspeksie. Nou jy hoef nie te worry of jy nou dat jy hierdie spesifieke stempel moet afkry nie, want hy word van beetsap gemaak, so jy kan hom net so gaar maak, want jy kan dit eet. Jy kan vir jou slagter vra om hierdie soort vir jou in te keep, hierdie wonderlike keepies hier so in te maak, of andersins as jy dit self wil doen, 'n belangrike ding wat jy moet onthou is dat jy net deur die velletjie moet sny. Jy moet glad nie tot binne in die vleis ingaan nie. Nou, mense wonder baie keer van hoe kry 'n mens hierdie soort of crackling lekker bros. Nou, dis eintlik basies baie eenvoudig en maklik om te doen. Jy moet net 'n bietjie tyd hê. Die belangrikste ding, die eerste ding wat jy doen, is jy vat 'n bietjie kookwater en jy gooi dit dan nou bo oor die vleis. Gebruik 'n oondrakkie om die vleis in op staan te maak, anders want ons wil nie hê dat die vleis binne in die kookwater moet staan nie. Dan laat jy hom nou lekker afkoel. Vat 'n lekker stuk handdoekpapier en jy druk hom nou net lekker droog daarso. En nou vat jy hierdie vleisstuk en jy sit hom in die yskas oornag. Dis baie baie belangrik dat jy dit oop moet hou, want dis die enigste manier hoe hy dan lekker gaan droog word. Wat ons nou doen, is om 'n bietjie geur by te sit. Nou ek gebruik graag sojasous en heuning, 'n lekker soet, suurige, souterige mengsel wat ons oor die vleis smeer, net aan die vleis, glad nie oor die vet nie. En nou sit jy hom bo op 'n bed van appels en uie en suurlemoenskil en gemmer, al daai geure wat lekker saam met vark gaan. Dan gaan sit jy hom nou in die oond so vir 20 minute by 'n baie hoë temperatuur, 230 grade Celsius. Jy kan sien die soort is besig om heerlik bros te raak, maar nou moet ons hom verder gaar maak. Ek gebruik nou lemoensap wat ek by die varkskouer insit, want vark is een van daai min vleissoorte wat baie goed saam met enige vrugte gaan. En dan die ander wonderlike bestanddeel wat ook fantasties saam met vark werk, is vinkel. So ek sprinkel 'n bietjie vinkelsade bo oor. Nou gebruik jou tinfolie met die blinkkant wat na die vleis toe wys en maak hom net liggies toe. So hy gaan nou teen 160 grade oond toe en daar kan hy nou lekker rustig gaar word totdat dit lekker en sappig is. Vir die laaste halfuur gaan ek nou die tinfolie afhaal, want ek wil hê die soort moet lekker bros wees. Hier is ons varkskouer nou heerlik bros en sappig, maar om hom nog lekkerder te kry en meer sappiger, gaan jy dit nou vir 10 minute binne in die pansappe laat rus sodat die vleissappe net geherabsorbeer kan word. So hierdie varksnit gaan ek nou voorsit met 'n vars vrugtesalsa wat ek gemaak het met nectarines, 'n bietjie pikkelgemmer en mint om net die geure lekker op te lig, wat absoluut heerlik saam met varkvleis gaan.